Tweede persoon van die drie-eenheid is die Seun, Jesus Christus. En ons weet dat hy aarde toe gekom het, ons weet dat hy mens geword het, ons weet dat hy aan die kruis vir ons sondes betaal het, dat hy aan die kruis die sonde, die dood en die duiwel oorwin het en dat hy weer opgestaan het in 'n nuwe lewe in. Maar die Bybel leer ons ook hierdie aangrypende dat Jesus Christus vandag in ons is. Hy is nie iewers ver in 'n hemel waar hy by 'n Vader sit en nie meer op aarde teenwoordig is nie. Jesus is in ons. En wat hy in ons doen is dit wat hy van die begin af gedoen het. Dit wat sy lewe op aarde kom doen het, en dis om te versoen, om verhoudings te herstel. Versoening is soveel meer as net vergifnis. Vergifnis beteken dat ek jou nie gaan straf vir wat jy verkeerd gedoen het nie. Maar versoening beteken dat ons verhouding herstel is. Dat ons nou weer met mekaar lewe op 'n manier waar ons selfs bereid is om mekaar te soen. En dis wat Jesus Christus doen. Hy lewe in my en hy versoen my met God. Hy herstel die verhouding met God. Hy versoen my met myself. Hy laat my myself reg sien. Maar hy help my ook om te versoen met ander. En daarom, wanneer ek beeld van Jesus Christus in hierdie lewe wil wees, dan gaan ek met versoening besig wees. Dan gaan ek vir myself vra, waar sien ek verhoudinge wat seer gekry het, verhoudinge wat gebreek is? Waar sien ek spanning wat nie opgelos word nie? En ek weet dat dis waar ek gaan lewe. 2 Korintiërs leer ons dat God aan ons die bediening van versoening toevertrou het, om beeld van Jesus Christus te wees en mense bymekaar te bring. Wanneer ek vandag saam met Jesus Christus lewe, dan beleef ek hom binne in my en ek beleef hoe ek versoen is met God. En uit daai versoening uit lewe ek versoening in hierdie wêreld in. Lewe ek om mense bymekaar te bring. Miskien word ek vandag uitgedaag om 'n verhouding in my eie lewe te herstel. Dalk in my huwelik, dalk met my kinders, met my ouers, met familie, met vriende, waar versoening nodig is. Dalk word jy geroep om versoening te bring in groter verhoudinge, verhouding tussen rasse, tussen kleure, verhoudinge tussen mense. Om beeld van Jesus Christus te wees vandag beteken dat ek en jy met versoening gaan besig wees.